Hallo maatjies. Skuif gou nader. Ons het nog 'n storie van Kardoesie om te luister. Vandag lees ons Kardoesie gaan kleuterskool toe. Kardoesie was 'n klein, sagte babadonkie wat op 'n sonnige plaas gewoon het. Een oggend word hy vroeg wakker, want vandag was 'n baie spesiale dag. Kardoesie gaan kleuterskool toe. Sy mamma help hom om sy klein rugsakkie aan te trek en gee hom 'n sagte druk. By die skool wag daar reeds baie nuwe maatjies. Daar is Betty die skaap wat altyd glimlag, Kokko die hoender wat baie vrae vra en Boeta die kalf wat hou van speel. Kardoesie voel eers 'n bietjie skaam, maar toe hy sien hoe vriendelik almal is, begin sy ore regop staan van opgewondenheid. Juffrou Uil leer hulle liedjies sing, tel tot 10 en mooi deel met mekaar. Kardoesie leer hoe om te wag vir sy beurt en hoe lekker dit is om saam te lag. Met pouse hardloop hulle buite en speel in die gras. Toe die skooldag klaar is, is Kardoesie baie trots. Hy het nuwe vriende gemaak en kan nie wag om môre weer skool toe te gaan nie. Kardoesie weet nou, kleuterskool is pret. Sien julle weer in die oggend, my maatjies, sê Kardoesie terwyl hy vir hulle waai en begin huis toe stap. Dit is al vir vandag, maatjies. Ons lees volgende keer weer. Mooi bly.